4 Februarie. Sewe dae van stilte, ons is by die derde lesing. En ons hervat weer die boek wat Vader aan die stel Miller gedikteer het, omtrent 9 jaar gelede. En ons het die eerste deel was een opdracht vir die mans, wat ons gelees het, en nou gaan ons naar die dogters toe. Maar net voor het is daar nog een stukje oor die kinders. Voor die nieuwe mensen, hierdie woord staan gelijk met die Bijbel. Hoekom? Want die auteur is diezelfde. Net zoals wat die boek van Peter is gelijk staan met die boek van Esegiël. Want het is ook diezelfde auteur, namelijk die geest van Vader Yahweh. So, hierdie boek is op een baie kinderlijke vlak gegee, zodat juist jullie wat nog niet baie van ons aan ons leerstellings blootgestel is, nie, jy dit makkelijk kan verstaan. En ons sê, straightforward, doe net wat daar staan, as jy een seun of een man is en een vrou is, doen wat daar staan vir die vrou, of een kind vir die kind. Maar daar is een baie, baie dieper boodskap daarin, want dit is een boodskap vir die bruid, dit is een boodskap vanaf die bruidegom, vir sy wedergebore of op pad wedergebore bruid. So jy moet die ding op een paar vlakke lees, maar as jy dit nog nie kan doen nie, moet nie bekommerd wees nie. Begin met die nakoming van die natuurlijke waarheid, dit waar daar staan. Doen we dit, dan sal die ander kom. Ons vervolg, Yeshua sê, ek gee kinders en ek neem kinders, omdat hulle aan my behoort. Deur die liefde louter en skitter al my diamante, omdat hulle in my kracht alleen die suiwering deurstaan. My suiwering kom deur my liefde vir my bruid, en nie deur 'n wettiese orde wat kras en gevoelloos my diamante onder die lap van 'n hamer vergrys nie. Ek het hulle geskape om my sagte liefde en diensbaarheid te wees. Dis die kinders wat ons allemaal het, wat nou al kinders het. Waag elkeen dan daarteen dat die diamante wat ek aan julle gee, nie hulle glans verloor en breek onder die hamer van wat in my oë ongeregtigheid is nie. Laat elkeen wat dors het kom, laat my kindertjies na my toe kom, kom met die vertroue van een kind, kom met die wete en geloof van een moeder, dat sy slechts by my voete troos en wederbaren kan vind. Wederbaren is een ander woord vir wedergeboorte. Waak nou en spreek my lewe in daar die dorbene. Weet dat eerstes laaste sal wees en laastes eerste. Kom ek en jy oorwin saam die doodsbeendere in jou, dan spreek ons lewe in die doodsbeendere van my bruid. Anders gestel, kom ons vee eerst voor ons eie deure, en dan kan ons die besem vat om by ander ouense plekke te gaan vee. Of, op ander plek sê hy, voordat jy die splinter uit jou broers oog gaan uithaal, gaan haal die balk eers uit jou eie oog. Dit is maar wat hy hier vir ons sê. Maar dat ons daarmee moet besig wees is so. Ons moet besig wees om die evangelie uit te leef en te verkondig. Die volgende opdrag is aan die dogters in my volk. My dogter, die sagtheid van jou wese maak heel en versprei so die lieflike geur van my liefde. Ek het jou bekleed met teerheid en deursettingsvermoë, omdat jy die moeder van my volk is, wat met bereidwilligheid kaalvoet oor die berge sal trek terwille van my naam, moedig en dapper, toch steeds vrou. Diezelfde ywer waarmee jylle vir my koninkryk werk, moet jy ook aan jou man betoon, wat ek oor jou gee as aardse beskermer en voorsiener. Is jy bereid om die kroon te dra onder die ontferming en liefde van jou man? Baie mooi boodskap vir die bruid. Die ywer waarmee ons vir sy koninkryk werk, vir Yeshua se, het ons ywer vir sy koninkryk. Ywer is erns, daai 60 gees, 50 gees. Het ons daai erns,
om dit wat ons mee begin het, om deur te druk en klaar te maak daarmee. Maar dis wat hy sê, is onze aardse beschermer en voorzitter, is ons gehoorzaam aan die aardse beschermer en ook hemelse beschermer Yeshua en voorziener. En die kroon hier weet ons is die waarheid uit die skrif uit. Maar die waarheid kan nie op ons hoofde geplaas word as ons nie omvorm het tot liefde nie. En dit is wat hy hier vraag, dat ons onszelf omvorm tot liefde om die kroon te kan dra van die bruid. Hy sê, ek maan jou om voorbeeldig te lewe, wees onberispelik in gedrag en terselfde tyd slim en sag. Omdat jy meer ontvanklik is vir my gees, is jou ingesteldheid op die sintuie waarmee ek jou geseën het baie skerper as die van die meeste Adams, wat een geneigtheid het om meer op die vleeslike ingesteld te wees. Ek het verlede keer daaroor gepraat dat die manse groot probleem is eie wysheid. En baie vrouwens, sekerlik as ons die wêreldse inrekening, die meeste, se probleem is eie liefde. Een spieel is meeste vrouwens se dood. Haarsalonne, naalsalonne, ek weet nie wat se ander goeders, is die hedendaagse vrouwse dood. Eie wysheid by mans is die manse dood. Hulle trek kennis van alle bronne. Deesdae is die Google, ek dink as die mense die Bybel lees, soos wat hulle Google lees, dan sal ons regtig allemaal reguit hemel toe vlieg. Maar alles is Google. Dit staan op internet. Ons het dit op internet gekry. En dan word hulle so wys, dat jy niks anders te vir hulle kan wys. En Vader sê hier vir ons, dat as jy die bruid is, dan moet jy buig onder jou man. Ek bedoel, as jy toch een man is en jy het een vrou, en sy kry kennis by alle ander mans, hardloop sy rond, en by hierdie kerk en daai kerk, jy gaan nie baie gelukkig wees nie. Jy wil graag hê, jou vrou moet aan jou getrou wees, en so wil Yeshua hê, sy bruid moet aan hom getrou wees. En so moet ons die goed wat ons kry, altyd meet. Dit is so, ons is in die wêreld, ons kan nie net Yeshua se kos kry nie. Dit is nie so oral beskikbaar. Dit is in teendeel, doodgeswyg deur die wêreld. Maar dit wat jy kry, kan jy meet aan dit wat jy het. En dan kan jy besluit of jy dit wil hê. So, daar is maar 'n manier hoe ons moet omgaan op die aarde. Maar hier sê hy, die vrou, dit is so, het is in my huwelik so, ek glo is in almal se huwelik so, is die skerp een vir die fyn dinge. Ons is meer ingestel op die vleeslike, is ingestel waar kry ons kos, hoeveel geld is in die bank, is die karpayment betaal, ek moet werk, ek moet dit doen, ek moet dat doen. Terwyl die vrou, wat betrokke is met die opvoeding van die kind, is in het baie meer hechter en directe verhouding, deur die grote liefde wat sy het as die man, met Yeshua. Dis ook makkeliker vir vrouwens om die posisie van bruid te vul. Dis vir my moeilik. Ek kan nie my as 'n bruid indink behalwe as 'n vriend en 'n broer nie, of 'n seun van 'n pa. Maar julle kan, en hy sê dit verder, hoe die bruid moet wees. So, dis goed wat die bruid behoort te doen by hierdie, of teen hierdie tyd al. Ek open jou geestesoog, dis nou vir die vrou, en vir al die bruid, so dat jy fyn kan sien, en hoor wat er hindernisse en allerlei doodsbeendere in die pad van jou en jou gesin mag le, so dat jylle nie daar oor hoef te strompel nie, maar trots, hoogmoed en klein geloofigheid verhoed jou om my stem te hoor. Daar is nou weer een paar vrouwe doodsbeendere. Hoogmoed, klein geloofigheid, trots. Hoeveel keer hoor ons nie vrouwens nie? Hulle bly bid en bid en bid. Wanneer wil jy nou eendag begin dankie sê dat jou gebed verhoor is? Dink jylle vader is doof? Nie net jylle nie, ons mans ook. Maar ek sien het vooral in die vrouwens. En as hulle in 'n groot krisis ingaan, hulle kom net nie uit die krisis uit. Dit bly 'n aanhoudende geteem by die vader oor die saak, in plaas van vraag diep uit jou hart vir vader, as dit iets is met betrekking tot jou kind,
of iets met betrekking tot enige iets in die huis, en dan krijg vrede in jou hart dat Yeshua nou en weer is en nie meer jy. En dan kom dat hij dit zal doen wat voor jouw ziel en jouw gesinse siele goed zal wees. Altijd moet ons gebede wees, laat die wil geskied. Maar dit hou aan en dit hou aan en die mense bly morbied en vir weke en maande is hulle oor 'n ding bekommerd. Ek sê nou vir jou, bekommernis is hierdie woord kleingeloofigheid. Kleingeloofigheid beteken jy het nie die geloof noodsaaklik nodig wat die bruid moet hê aan die einde van die tyd nie. Hoogmoed en trots is dinge wat vrouens erger mee sukkel as mans. Dit is nou maar net so, die wêreld het dit nou maar net so gemaak, omdat hulle die vrouens en die seuns, die dogters en die seuns verkeerd opvoed van kleins af. Van kleins af is dogtertjies besig om poppe aan te trek en uit te trek. En hulle speel pop en speel pop, en wie wat gebeur wanneer sy nou uiteindelik groot is? Dan wil sy al die mense om haar ook aantrek en uittrek, by wyse van spreke. Sy wil beheer uitoefen oor almal om haar in die huis. En dan word die dogter die baas van die ma, en omdat die ma nou ook daai selfde houding nou oorgedra het aan die dogter, is sy die baas van die pa. So wie regeer die huis? Die dogters regeer die huis, of die kind. Staan dit nie iewers nie? Ja, dit staan in Jesaja, as ek dit nie mis het nie iewers in Jesaja 7. Dat hy sê, vrouens en kinders heers oor julle. Dit is die orde wat Satan wil hê ons moet inkom, sodat daai orde dan oop is vir Satan om in die huisgesin te kom. En dan vind jy die volgende goed, die popspeler kan nie by genoeg modewinkels uitkom nie, kan nie genoeg grimering opsit nie, kan nie genoeg haar uithangborde vir die mans vertoon nie, want sy hou daarvan as die man so loop en groot oë maak en agter haar kyk en sy wegloop. Dis popspeel wat nou net in die erger vorm van boosheid oorgegaan het. En Yeshua sê iewers in die nuwe openbaring, as Satan in die vorm van 'n draak kom, dan sien almal dit en hulle hardloop so ver weg van die draak as wat jy kan. Maar wanneer Satan in die vorm van 'n mooi uitlokkende vrou kom, dan is hy op sy gevaarlikste, want niemand sien vir Satan. Al wat jy sien is net die lus. En dit is hoe hy deur die vrou werk. En daarom is dit so belangrik dat wat hy hier sê, voorbeeldig te lewe, onberispelik in gedrag. En so moet ons as ma's ons kinders so voorbeeldig en onberispelik groot maak, vir al die dogters. Daar is nou 'n hoofstuk oor seuns en hulle het hulle eie probleme, want van kleins af wil hulle almal slaap. En dit bring dan weer 'n ander tipe van hoogmoed, die sterkste, die beste, die grootste, wat dan ook teen vader se orde is. Maar hier handel hy nou met die dogters. Maar dit is ook 'n bruid wat nie wil luister na die man nie. Wat byvoorbeeld as die man sê, julle moet mekaar vergewe, wanneer jou broer teen jou oortree het, moet julle gou by mekaar kom, en julle moet aan mekaar van harte vergewe, bid vir jou vyande, seën die wat jou vervloek. As die bruid dit nie kan doen nie, dan is hy presies soos hierdie trotse, hoogmoedige bruid. En dan is ons almal skuldig, mans en vrouens. So, hierdie ding is baie dieper as net vir die vrouens. Ons gaan aan. Waak teen ydelheid. Ek het net nou gepraat daaroor. Dit is daai ding van die mooiste wees, die spieelstanery. Waak teen die onbeheerste begeerte wat onder sommige vroue heers om die manlike rol in my orde te wil oorneem. Waarom wil my sagte dogter so graag die broek in jou huis dra? Elkeen van julle wat hier sit wat vrouens is, kan maar nou vir jouself positioneer. Waar staan jy? As jy die broek dra, slaan jy die pantoffel in jou huis? En mans, laat jy jouself met pantoffels regeer? Het jy die rokkie aan? En die panty en die bra, is dit wat jy dra? Want dit is wat jy doen as jy nie in beheer in jou huis is. So, dis die goed wat Vader ons vra, maar nou, die bruid,
wil die bruid die orde van Yeshua oorneem, wie die gerechtigheid is. En die oomblik as die bruid uit die liefde beweeg na gerechtigheid toe, dan vind allerhande ondinge plaas. En dan reëneer dit een huisgesin. En so, wanneer hierdie broekdraarij van die vrou een punt bereik het, waar daar waarachtig niks meer in haar man is om in haar huis enige orde te kry nie, dan regeer Satan daar die huis. En net so met de bruid, praat van een geestelike bruid, wanneer Satan dan werkelijk weer, dit lyk van buiten af of hulle baie godsdienstig is, die gemeente of groep of kerk, maar dit is die Isebel geest, dit is wat ons noem, een vrou wat die man oorheers en die gesin bestuur en beheer, is een Isebel geest. En daar is baie gedoen navorsing oor hierdie geest, en daar is eindelijk amper 30 uitstaande punte waaraan jy een Isebel geest herken. En een van die wat uitstaan, is dat het een baie godsdienstige geest is. So jy sal op die oog af, dink hierdie vrou is totaal en al binnen die orde van die Vader. Want dit Here voor en Here achter, en as Jesus wil en as die Heretjie wil, jylle ken sulke mense, vooral vrouwens. Maar as jy baie mooi gaan kyk, gee hulle net een smaakie van waarheid, dan verwerp hulle dit in totaliteit. Dan weet jy, dis nie die geest van waarheid, dis die dwaalgeest, wat maskereer as een godsdienstige geest. Dis baie gevaarlik. Jy voel so beswaard, omdat jou man jou nie beskerm en laat veilig voel nie, maar jy wil hom oorheers, buiten my bepaalde orde uit. Behandel jou man soos jy my sou behandel, indien ek een gas in jou huis sou wees. Behandel hom soos een koning, en hy sal jou behandel soos my bruid, een koningin wat die kroon van my skepping dra. Ek het jou kunstig verweef om my sagte liefde uit te straal, as koningin en bruid, edel, toch vors, maar nederig soos een lam en sag soos een duif. Taalkundig is my vors nie effe nie. Dink so. My liefde kry gestalte in jou, sodat jy my sagtere toegeneentheid tot my kleinkies en my manne kan verstaan, en hulle dit deur jou kan leer ken en verstaan. In sy aard is 'n man toch 'n beskermer, versorger en 'n paraat soldaat in my koninkryk. Wel, dis wat ons behoort te wees. Paraat soldaat is 'n priester in jou huis, in die gees. Van my koninkryk het hy wel begrip van my liefde, maar jy, my dogter, elke vrou vanmorgen, verstaan daar die liefde die beste, omdat ek dit met sorg, kunstig in jou verweef het. Julle moet deur mekaar te help en te ondersteun, doodsbeendere herken om te groei tot julle wedergebaar word. Die eienskappe wat elk van my ontvang het verskil. Aangesien julle my grootheid nie kan kategoriseer en etiketeer nie, en julle my omvang nie nou kan begryp nie, het ek verskillende van my eienskappe aan verskillende mense gegee. Daarom is julle toch allemaal deel van my een lichaam. As julle dit verstaan in die vleeslike, sal julle dit eers werkelijk kan begryp in die geestelike. Wanneer jy jou man wil oorheers, verkrag jy my sagtheid wreed. Alles in my ganse skepping is in fyn balans. Vergelyk balans met 'n skaal, of die begrip van teenoorgesteldes, soos julle in kleintyd in die skool geleer het. Dit is 'n begrip wat ek gemaak het, sodat julle kan verstaan, maar julle is soms te vol van julle self, om dit raak te sien. Kom ons bedink ons aarde as volg. Oorals waar jy kom, is al die huisies dieselfde. Soos jy het so weet oor van die plekke. Al die huisies op hierdie hele, in hierdie hele Suid-Afrika is dieselfde. Al die mans lyk dieselfde. Al die vrouens lyk dieselfde.
en al die kinders lyk jieself. Kan julle net dink hoe verskriklik so 'n lewe moet wees? Daarom het Vader in sy almag skepping deur die verbinding van die mannelike spermsel met die vroulike eiersel en met sy oneindige variëteite wat binne in hierdie binding beslote lê, het hy elke mens anders gemaak. Almal wat hier sit, ons is almal verskillend. Ons het almal ander maniere van liefde betoon, ander maniere van dit doen. Ons lyk anders, alhoewel ons almal wit mense is, maar almal lyk anders. Al ons geaardhede verskil. Dit is hoe hy ons geskep het. En daarom kan jy nie na iemand anders te kyk en wat die persoon dan doen, nou dit te wil doen nie, of te sê, maar ek kan dit nie doen nie, want jy het iets anders. Jy weet toch, in die, alles in die materie toch een voor- en een agterkant het, of een bokant en een onderkant. Teenoor die suidpool het toch sekerlik die noordpool, soos een wiel wat draai op en af, in en uit, soos die werking van die see. Hard en sag, binne buite, winter en somer, so is die teenoorgestelde van die waarheid toch die leen. Waarom glo julle so graag die leen? Dit is hoekom alles werk, omdat alles teenoorgesteldes is. Hierdie ou is iemand wat baie graag lag en grapjes maak. Daai ou is stil en morbied. Hierdie meisie is, uitgaande. Daai ene is stil en teruggetrokke. Vir elke ene is daar weer een deksel, een man wat so 'n vrou soek. Een ander een soek een wat spontaan is en sport en bergklim en die ander een soek net een wat by die huis is en vir hom 'n prachtige huis maak, goeie kos kook en brei en so voort. Dit is die teenoorgesteldes wat Vader maak sodat ander teenoorgesteldes mekaar kan vind in die mannelike en die vroulike. En dit is deel van sy skepping waarteen ons of waaronder ons moet buig. Man teenoor vrou. Omdat julle nie die teenoorgesteldes van my raadsplan verstaan nie, sien julle hierdie as 'n rede tot 'n magstryd tussen man en vrou. Is dit nie? Baie keer in huwelike word dit 'n magstryd. Ek sal hom wys. En die man weer, ek sal haar op haar plek sit. En dan word dit 'n magstryd. Dan vul die teenoorgesteldes mekaar nie aan sodat daar 'n geheel is wat aan mekaar gebind is, soos positief en negatief, wat jy aan 'n battery koppel en dan begin 'n motor loop, of iets begin warm word, of wat ook al. Daarom word hierdie teenoorgesteldes in julle openbaar gemaak in mekaar se lewens, sodat julle vinniger kan groei tot wasdom in my almag, en dat julle des te vinniger wedergebaar kan word. Aanvaar hierdie orde, want dit is tot jou voordeel. Ek het dit so gewil, sodat julle vinniger kan groei. As ek almal dieselfde geskaap het, sodat julle eons langer geneem het, om my en al my facette te leer ken. Dit is nou net vir my, as ek nou so dink aan die ateïste, of die darwiniste, wat nou nie so afgesonderd meer is nie, ons skole leer nou evolusie, die evolusie leer is nou as feite aan hulle opgedruk. En jy dink daaraan nou dat uit een aap of een vis, ek weet nie nou waar hulle begin nie, een ouens kom sê die vis het uit die water gekom en toe sy kop voor hom toe gegaan en toe word het 'n dier en toe word het nader aan 'n aap en toe word het nou 'n regoplopende aap en toe word het 'n mens. Hoe op aarde kan al hierdie verskillende eienskappe net in die witte ras alleen uit so een aappaar kom? Dis mos ongodsmoontlik. Dis eintlik so belaglik as ons daaraan dink, maar weet julle dat 'n hele universiteit, onderwyskollege, alle instellings leer hierdie verraderlike leer as waarheid en hulle dra dit oor aan jou en my kinders. En daardeur word die begrip van 'n Godheid, 'n almagtige skepper wat soveel verskille in die mens geplaas het, word dan vertrap met hierdie denke. Dink net aan die wit ras. Dink aan hoeveel haarkleure is daar.
Dit is die enigste ras op hierdie aarde, wat al die haarkleure het. Ek praat nou nie van as hulle dit nou kleur, nie, ek praat van waarmee hulle gebore word. Waarvan die meeste vrouens in elk geval ongelukkig is met die kleur van hare wat sy gebore is. En ook baie ongelukkig raak wanneer sy grys word, wat ook die innerlike van die siel weerspieël, wat meer en meer van die wysheid van die Vader opneem uit die kosmos, uit woord en uit ander dinge, in dimensies wat ons nie verstaan nie. Maar dan word die grys dadelik gekleur. En so loop ou tannies van amper 90 met pikswart hare rond. En dit lyk eintlik komies. Dit is nie hoe dit moet wees nie. So, Vader se skepping is so groot en so oneindig en so vol variëteite. Jy moet net jou oë oopmaak. En ek wil sê dat 'n vrou wat haar man se baas is in die huis kan nie bruidskap kry nie, want Yeshua wil nie so 'n bruid hê nie. 'N man wat toelaat dat sy vrou oor hom heers, 'n regte ou bangbroekie, wat nie eintlik sy vrou kan teestaan, wanneer sy al die orders gee nie. Hy kan ook nie in Vader se koninkryk 'n bruid wees nie, want die mans moet tog die soldate wees, hy het dit hier gesê. Hy sê, jy is 'n versorger en 'n soldaat. Praat van 'n geestelike soldaat. Nou hoe op aarde kan jy nou 'n volk gaan beskerm en oor 'n volk gesag uitoefen op Yeshua se manier natuurlik as jy nie eens gesag oor jou eie huis kan uitoefen. Verstaan julle hoe ons allemaal getoets word vir die groot roeping, vir die groot beroep? Maar allemaal gaan maar aan, die vrouens het 1001 verskonings, hoekom sy oor die man moet heers, want hy is dit en dat en hy is in die lamsak en wat ook al. Of sy verdien die geld, wat die ewel is, wat Satan reggekry het in die wêreld, dat die vrouens moet werk en dan kry hulle nou in hierdie land baie makliker werk as mans, want die blanke Afrikaner man kan nêrens werk kry nie, die vrou gee hulle daarom nog. En so word die man dan gereduseer vanuit die finansiële oogpunt na 'n slaaf in sy eie huis. Of nog 'n ander groot ewel is 'n vrou erf 'n klomp geld. Gaan kyk maar in die nuwe openbaring wat sê Vader wat moet sy met daai geld doen. En dan word die man eintlik maar net 'n leiband hondjie omdat sy die geld het. Al hierdie goed is dinge waaroor elke mens moet gaan besin wat bruidskap nastreef, want dis waaroor hierdie goed uiteindelik gaan. Ja, dit gaan oor jou gedrag in jou huishouding, maar dit gaan dan ook oor die uiteindelike bruid. En nou kan ek vir jou nog iets bysit. En dit is die ervaring van my van 27 jaar waar ek by 'n gemeente betrokke was, die dogter van Sion. Gaan kyk waar kom homoseksuele en lesbiese kinders vandaan. Feitlik sonder uitsondering waar die vrou die basis in die huis. Gaan kyk maar. Hulle identifiseer met die ma, die seun. Hy kan nie met sy pa identifiseer nie, want die pa is nie sterk nie. En dan word hy verwyfd. En dan weer die omgekeerde. Ek het dit net te veel gesien om te kan sê, dis toevallig, dis nie toevallig nie. Ek sê nie almal nie, ek sê feitelik almal. So, moenie eendag, julle jong mense, wanneer jy kinders het, en die oukie draai skeef uit, die ou in die duisternis werp nie, gaan kyk of jy nie dalk die oorsaak was nie, met jou baasspelerige houding in die huis. Nou ja, dit is wat dit dan betref. Ja, ek wil net nog iets gesê het oor die evolusie. En ek het 'n kleerling eendag ontmoet in Midrand, gewag vir 'n rekenaar om vir my klaargemaak te word. Toe vertel hy my, meester, hy sê, master, ek kom nou van die Kaap af. Hy sê, ek glo daar in die Here, maar die mense hier, hulle sê, ons allemaal kom uit die aap uit. Hy sê, toe vraag ek hulle nou, wat het nou gebeur dat tyf van die ape besluit het om ape te bly en die ander het mense geword? Toe sê ek vir man, dis nou baie wys, ek het nog nie eintlik sulke wysheid by wit mense gehoor. So, net ietsie oor die belaglikheid wat hulle nou gebruik leerstellings van Satan
om Vader totaal en al uit die gedachte, uit die siel van ons kinders uit te krijgen. En dit is dan ook die rede hoekom ons nou besluit het, om ons kinders self te begin opleiden. Amen.